Daar sê julle, welkom terug by nog 'n video van EA Plus. Soos julle kan sien, is ons weer by die dam. Yes manne, ons is hier by Foresight Adventures. Ons wil al baie lank hiernatoe gekom het en 'n bietjie kom vis het. En te dank aan een van my pelle wat ons genooi het. Hy en sy skoonpa. En ons sal julle 'n bietjie later gou 'n bietjie voorstel aan hulle. En ons was al van gister, hulle was al van gisteroggend af hier. Ons het eers so 4:15, 5 uur se kant hier aangekom gister. Ongelukkig moes ek werk. So ja, ons het al 'n paar vis gevang. Hulle het al die vis geroer. Ek het gisterand 'n mooi karp gekry. Sal vir julle die clip opsit. En ja, so Duncan het 10 babers al gekry van lineaal lengte tot op, so ek dink een was van so amper 3 kilos. So ja, nee, die visse loop bietjie stil, maar die rivier is mooi. Ons het vanoggend bietjie gespom om te kyk of ons nie daai groter karps kan trek nie. So wat ons gedoen het, ons het daai monster mix gevat van oom Lou van LL Signature Series en ons het hom gemix met die LL voer en toe het ek die so bietjie uitgegooi en gou vir julle wys hoe lekker lyk dit. Hoe Oei, lekker daar gaan my stok. Kyk hoe lekker lyk hierdie en daar gaan Duncan se stok en oeh, daar gaan hy, daar gaan hy. Anyway, Ag nee, Gee nou vir my wil hy so. gaan. En anyway julle, so welkom terug by nog 'n video. Ons gaan kyk wat ons kan doen vir die naweek sover. Wind steek 'n bietjie op, maar anderste gaan ons die dinge rol. En daar's Duncan dan op sy 6 voet stokkie. So ek gaan julle gou-gou vinnig wys. Ek gaan maar so draai vir nou. Hier het ek twee eucalyptus, ag, hoe my eucalyptus. Oh, is eucalyptus. Hoekom is eucalyptus? So ek het my eie pitte gemaak. Daar is nie op die mark nie. Ek het plain pitte gevat. Soos julle kan sien, is plain en ek het net soos julle gesien het daar by Bloemhof, het ek my eie pitte gemaak met die hoekom bloekom. Ek het net hoekom bloekom bygegooi. En dan op die bol het ons Ludewyk, Menthol Muddy en soos julle weet, kan nie sonder dit gaan nie. Wiskunde kan nie sonder dit gaan nie. En dan op my linkerkant se stok, soos julle hier kan sien, het ek Burnley hard float met bietjie BG, Granadella en 'n bietjie clove. Kyk hoe lyk daai label, al het hy hom geëet, Spitfire. So ja, en is weer 'n baber op daai man se stok daar. So ja, dis wat ek gaan insit. Dis wat ons gaan kry. Kyk hoe mooi lyk hier rivier. En ja. Die wys gou vir ons jou baber. Maar jy is mos die baber koning, ou. Hæ? Is jy nie? Hulle sê so. Ons het gisterand baberstok uitgesit, julle, die weirdste was ons het bly babers op die wurms en die floats vang, maar glad nie op die fillets of op die koppe nie. So Die ding is blind. Hm? Hy is blind. Sy een oog is blind. O, jene. Blinde baber. Sy nie die grootste baber in die rivier nie, maar wel dan die. So ja. Maar ja, kom ons kry ons stokke in. As ons enige mooi vis vang, dan laat weet ons vir julle. As julle nog nie hierdie video gelike het nie, gooi 'n like op die video en share dit na julle vriende toe, families toe, wherever julle dit wil heen share. Share dit op Facebook. Gaan check ons uit op TikTok ook. Selfde naam, EA Blitz Angling. Ons doen baie shorts daar en ons doen baie video's en updates daar ook. So gaan support ons daar ook. En ja, subscribe, dit kos niks nie, is verniet. En ja, kom ons vang net 'n paar lekker dik vis en dan sien julle later in die video. Al vat hy. Lekker guys. My eerste ordentlike karp hier by Vosride Adventures. Baie awesome. Hy het 'n rukkie gelê, maar daai G-Fox floats opgetel, daai honey floats. DKW, daar gaan hy. Bietjie white chocolate op die bol gehad met paint en 'n spuitjie hoekom bloekom. En ja, ek het eers gedog is 'n geel visie, want hy het gebyt, gebyt, toe los hy. En ja, spring hy weg en toe kyk wat het ons buite. LL Signature Series vir the win. Daar vat hy. Daar sê julle. Julle gaan my bait presentation wys. Ek het nou 11 babers gevang op hierdie selfde combo. So, ja. Lekker wurms met 'n Harley Range Vampy float. Baie baie sterk garlic, maar het uiteindelik floats uitgebring. Baie bly daaroor. En dan dip ek my Asian kat se snor wat fish oil is. Hey, die snorre, hulle los hom nie. So dan vat ek hom net so. Dip hom. En kyk net hoe lekker rooi is hy. Sê my 'n groot baber wil nie daai een eet nie. Daai lyk mooi, die. Alhoewel ek nou klein babertjies vang, almal so van 'n kilo. Ek het gisteraand omtrent so 4 kilo baber gevang op die baapgooi. Maar ja, die grootte sal inkom op die baberas. Hierso op die papgooistok. Ons het mos gespom met mieliebom en particles, so sommer so bolletjie opgesit. En dis om 'n dik kaap te vang. So dan 'n wurmpie, want ek kry heeltyd sukses daarmee. So dan hierso is dit 'n klein sterretjie van 'n wurm en 'n Marley se Armageddon floats. Julle, ek wens julle kan die goed ruik. Dan jawbreaker. Wat da? Ek sit so op. Sit hom so op. Dan Dream white chocolate. Gooi hom so en nou begin ek ewe skielik druk. Nog 'n sketch hier. En wryf ek hulle net so aan een kant so saam dat hulle so pink maak. En ja, dis wat my sukses bring. Tou is hier rivier, sy val van baie van dit in elk geval af van die strand. Kom ons kry hulle in, kry vis. So. Waar is julle? Hier is my eerste visie op 'n paar eucalyptuspitte. Ek weet nie wat dit nog is nie. Hy is daar, maar ek weet net nie of dit nou 'n geelvis is, 'n maddy is, 'n karp is. Sal ons nou uitvind. Maar hy het bietjie lank gelê. En al begin hy nou bietjie bors. Ek is klaar oor. So afgaan. Daar onder die water. Ah, hey, lyn. Ag, nee. Oplet. Ah, nee. Gaan nog af. Oeh. Baber. Alweer 'n baber. Alweer baber. Maar is oké. Ons lyk mos gesê hulle lyk aan eucalyptus. Nee, net gou vir die mense, as julle voer gooi met peanuts, verwag babers. Verwag baber julle. Ons sê, Alai, babertjie. Nie groot in die rivier nie, maar hy's daar. So, ons kry hom los, kry hom in. Kry ons die stokke weer in. Haat hy. As hy boys, Bella, wat het nou gebeur? Amper is die stok gone. Ja, amper kyk die stok daar in die rivier. Hy het bietjie diep gelê, hy het daar amper in die stroom gelê. Maar ja, ons sal kyk. Wat maak? Daar gaan hy nou. Jo, jo. Hoe bygering. Boys, hier's 'n dik vis. Hier's 'n lekker vis. Die sal jy gou so, dan kan ek gou vir Bella skep. Skep. Oh, okay, jy kan ook Ek gaan het skep. dan al double digits geskep. Ek het nie gesê jy kan nie skep nie. Laat ek skep. Mathematics. Maar van Ons sal maar nie. Dink jy so? Yes, maar dan chommy, en dan is hierdie 'n bus van 'n Marie as hierdie daaronder gaan so om. Wel, hy stamp soos 'n karper. Ah, Ja. wel Pel, dan is hierdie 'n dik Marie. Dit was perre by een. Ek het twee perre by floaties opgesit op die onderste hoek. Een perre bly float op die boonste hoekie. Skoon, niks te dik. Yes, maar hy het gehardloop. Hy skuif hy stok so teen die pen vas. Ja, dit was Jy sien, dis wat 'n ou wil hê. Dis wat 'n ou wil hê. Nee, hulle sal, ek dink deur die dag, verloop van die dag gaan hulle mooi deurkom hoor. Ah, nou is feesies tot. As dit 'n madie is, is dit soos 'n 2 kilo man. Dis vir die lekker breakfast wat jy gaan maak het, hoor. Ja. Ja nee boys, die man het nou vir ons 'n heerlike breakfast gemaak. Koning. Haar ding loop so stroop hè. Hoe sê ou Leon? Proef 'n engeltjie op my tong gepiepie het. Kom hier is 'n mooi vis ou, ek gaan nie vir jou lieg nie. Ek sê dit as dit 'n madie is, is dit soos 'n 3 kilo man. Wat vas. Nee. Jy moet 'n bietjie rou. Ag in die ernstig ou. Ek sê hier is baie stomp en goed hier voor, ou. Dink jy moet dadelik sy kop optel dat hy bo. Ja. Ja, sy vas. Ons los hom. As hy homself nou uitsien, speel hy homself uit. Alright boys. Dis een van daai dinge van die rivier, jy weet nooit wat in die water is nie. Het lyk my hy gaan vassit nou daar binne. So laat ons maar kyk. As hy loskom, sal ons vir julle wys. As nie, dan sal ons maar net weer probeer. Waar gaan hy? Sorry. Ons hy pelle in die reën. Ja, lekker muddy. Dit was klein deegie. Was seker so 50 meter uit land gelê. Maar ja, die muddies kom uit. Al reën het, vang ons hulle nog steeds nie. Lekker. Nee. Well done, pelle. En dis hoe ons Saterdag lyk, boys. Vol reën. Great stuff, hè. Great stuff, hè. Middag. Klein karpie wat ek net gevang het. Lotie op die bol. Soetwit deegies. Ek is so 25 meter gelê en ek het hom op so 40 meter gehengel. Lekker man, well done uncle. Eerste karpie vir die oggend sover. Dankie. Baie Well done uncle. Thank Well done. you. Alsa julle, my tweede karp vir die session. Ja, ons het vandag gesukkel om te vis julle. Soos julle kan agter ons sien, drup het nog so bietjie. Alles is papnat, modder. Ons is almal vol modder en ja, ek het my stokkie nou weer terug uitgekry op daai hoekom bloekompitte met 'n bietjie Jesus, wat het ek opgesit? Menthol muddy met chop chop op die bol. En ja, toe het hy opgetel en geloop. So ja, dis nou nie die grootste van die rivier nie, maar kyk net hoe kwaad is hierdie ouetjie. So ja, hy het nie lank gelê nie, seker so 15 minute gelê en toe hardloop hy. So ja, thanks ou seun. Gaan hom mooi terugsit sodat hy nog 'n dag kan fight. So ja, soos ons sê, as dit vir ons werk, gaan definitief vir julle werk. Maar vat hy. As ouens, ek het net gedink hier, soos julle al sien, die heel naweek is die babers daar en ek sê vir Duncan, ek voel ek moet die baberstok daar gooi. Die ding lê seker maybe 'n uur nou, maybe. Ons hoor dit, zzz, is besig met die vuur en lekker boys. Duksnor. Lekker. Op die muddy kop. Op die koffie. Ek het net geweet, daai groot baber gaan hom optel daar. Hey, en hier gaan die ander stokkie. O, koek. Nee, as jy pyn nie, ek sal mooi kyk. I will watch. I will watch, not a problem. Jo, is 'n duksnor. En is hierdie een ook uit die pad uit. Next lady for a shave. Ja nee. Hou op. Ja, dis die plan. Jo, jo, jo. Duksnor hier. Boys, Dis hoekom 'n ou ook baie keer val toe kom. Hierdie dik plat kop. hier groot plat kop het kom hallo sê. En ons bly sê, waar is die groot baars? Ha, ons gaan try hulle daar binne kry. Hier is hulle. 5 meter van die kant af. Hey, jou nonsens. 5 meter van die kant. Ja, maar daar is die. There the proof is in the pudding. Ja nee oom. En ek sê nou net vir oom, ek wil die stok graag inbreek. Eeuw! Jy weet jy val daar ros. Eeuw, dis 'n dik snor. Hy sien jou, gat hy weer. Ja, hy is daai so 8, 9 kilo snor. Ja. Eeuw, eeuw, eeuw. 17. Kilos. Ja, is iets so. So die tension op die lyn, hè. Ja. Andre match aan daai dag by Olifantsnek hoe moes ek voel met die 10 pond. Maar toe wat weer op. Net wurms. Maar toe wat vang jy toe? 7.2 kg baber. Kan jy sien draai? Joh, dis 'n groot snor, hè. Shabbat. Boys, check net daar. Ah, sy. Jo jo jo. Jo. Walla, gaan jy nou kom help nog? Genade, ouens. As jy hom vir my hier bring, dan gaan ek hom aan sy bek gryp. Stop dit nou nie opspring en jy Gryp uit seermaak lip grip. Eerder. nie. Jy seermaak nie. Jy kan sê. Dankie Bella. Hey boys. Dankie uncle. Check hier so, man. Hy is groter as 7. My broer. Dis hoekom 'n man val toe kom, boys. Jo. 25 kg. Ja, dis 'n dagsnor. Man, kyk net hierdie ding. Baie mooi. Dis 'n Jo. Nou maak hy die reën 'n bietjie moeite weg. Ja, dis 'n dik. Ja. Boys, check, Ja. check al. In die kant van die mond. Kyk jy sien wat hy het bo sy kop. Ek check hom, hè. Hy was al gepouch. Ja nee. Hy. Ja, hy sal hom kan grip, oom. Sy gewig, ja. Yes. Ek sal nou daar. As dan julle, kom ons weer gou hierdie ouetjie en kyk wat is sy gewig. 11.5. Hey boys. Thanks, bro. 11.5, boys. Vaal River. Check net hierdie kop. Check net hierdie kop. Hy het al 'n bietjie seer gekry, die ouetjie. So, hy is al Maar hy het al toegegroei en goed en ja, what a beast. What a beast. Vaal River. En ek het geweet, ouens, 5 meter voor die kant. Ek het net geweet, want ons het die hele tyd die groot babers gesien opkom en wragtig 'n uur en 'n half daarna fish on. Kom ons kry 'n foto of twee en dan laat ons hierdie ouetjie laat gaan. What a monster. Alraai julle. Kom ons laat hierdie ouetjie gaan. Dankie vir 'n lekker fight. Maar nou is hy terug vir hom om huis toe te gaan. Kyk, het nou twee visse. Let's go. Lekker, boys. Kom ek wys gou vir julle my linkerkant se stokkie weer. Twee hoekom bloekompitte met anys. Met chop chop op die bol. Ons sit gou 'n bietjie van daai chop chop op. En wys julle wat doen. Ek sit hom so tussen deur die twee pitte. So lekker lank. En blaas ek hom net oop en maak so lekker oop. En ja, dis wat ek doen. Ek het nou net twee mooi runs gehad, albei verloor, ongelukkig. Maar ons kry hom weer in en dan hopelik kan ons nog 'n visie vang. Kom ons kry hom gou in. Alraai. Stok is in. Ons wag vir nog 'n lekker byt. Daar vat hy. Môre môre, mense. Sondag en spring die oom se stok weg met 'n krag, met 'n spoed. En ek weet nie wat dit is nie, maar ons gaan nou koekeloer. En ja, nee, hy het gehardloop, hoor. Die ding het solid gehardloop. Hier so mooi vis hierso. Kom hy daar 'n bietjie weer van kant af weg. Moet ek daai bawerstok uithaal, hoor? Ag, hy plan. Oh, wow. Laat ek hom. So ja, as hy julle is net gou daai bawerstok uitgehaal, laat ons spasie het om die hardloopbaan na die kant toe. So nou net sy kop sal wil draai dat hy hierdie kant toe kom. Jy kan daai stok of my ook uithaal as jy wil. Nee, nou klaar nie. Nee, daai pla daarom nie. Dis net hy wil net nie sy kop draai dat hy terug binne vir rivier toe gaan nie. Ek kan voluit nog 'n snag aan iets. Volgens daai klomp. Hy is daar nog daar. Ja, gaan na rivier toe, gaan na rivier toe. Maar hy kom weer iets sien. Ek kan die stremming op die lyn vat. Anders moet hom vir Ros gee laat hy hom net kyk of hy hom net kan uitkry daar om die hoek. Afgang. Sy sharp toe. Maar. Ja. Ja, daarom is daar daai stukkie ook daar. So ja, soos julle kan sien is 'n vroeë vredelike oggend. Ons gaan nou koffietjie drink. Ros hulle was besig om 'n koffie te drink. En ons gaan nog 'n paar stokkies inkry en kyk vir 'n paar vissies. En dan ja, is tyd vir ons om weer huis toe te gaan. Sit hy nou daar in. Kom ons kry eers hierdie. As hy julle, ag, ongelukkig het hy daar vasgesit. Daar tussen die bissies, ons het daar binne ingeklim en geprobeer om uit te kry. Maar hy het te hard getrek daarin, toe breek hy die hoeklijntjie af so. Ekskuus my oom. Dankie. Next time. Maar ja, kom ons skryf terug maar. Yes, check rosse vis boys. Check hierdie ding. Hierso is die wen. Hier is die wenvis. Check hom. Check hom. Klein Yeah. stokkie vir 'n klein vissie. Klein Die nou stokkie, 'n 12 voet stok was die 8 kg. Jy sien, jy sien. Wel dan so. Maar ja, kom ons kry 'n lekker koffie in, kry die stokke terug en hoop ons kry ook nog 'n paar vis. Sien julle nou weer. Miskien aan die regterkant. Maar die Of maybe in the right. Hallo julle, eerste mooi visie weer vir die oggend. En seker so 15-20 minute gelê. So kom ons kyk. As hy uitkom. Hierdie keer het ek ietsie anderste gedoen. Ek het die deegie opgesit en toe 'n turbo garlic mielie agterop gesit. So kom ons kyk maar. Hy is oor my lyn. Dis hoekom ek sê die kant toe. Hy gaan ook. Dis hoekom ek gesê het daar kant toe. Nee, maar so. Oom, ag, kom maar grip gou vir my daar. Nee. Dankie, dankie. So ja. Hoop maar is 'n karpie. O oh, ja, dis darem 'n karpie. My geel verstok. Geel verstok. My geel verstok. Te flip. Wel. Jy eintlik nog gaan loop. Ek ook. Gee hom kans ou. Die rede hoekom ons sê geel verstok, daar's 'n krap op hom. Marie. Oh, so mooi man. Maar is 'n tank. Yes! Ek bly nie op Maddie nie. Is dit my bedeegie? Ja, daai deegie met die turbo garlic pit agter ons. Mooi maar die hoor. Daar is 2 kilograms. Jo. I'm very sure it's close to 2. Ek sien hom soms op die oog. Dis groot maar die. Hy val was nou maar die moeite werd. Ja, Jo, Ja. so tank. dis 'n mooi maar die. Jo. Hy is 'n V8 Maddie. Mooi maar die daai. Sjoe. What a tank. Thanks, Bella. Sjoe, Maar so gee ek vir jou gryp, kan jy. Jo, dit is 'n massive muddy. Damn. Mooi. Sjoe. Boys. Thanks, man. Jo, check hierdie ding. Oh, hier is massive. Asa julle, kyk net hierdie monster. Kyk net hier, boys. Ek het amper gedog ek breek weer my PB op 'n muddy. Ek het gedog hy gaan so 2.3, 2.4 wees. Weer eens 2.1 op die kop. En ja, ek moet vir Wimpie sê wat saam ons die naweek is, dankie vir die deegie. Ek het 'n deegie opgesit met 'n turbo garlic pit agterop. Wa, anys en lekker chop chop. Ek het hom gesmeer met die chop chop. Hy is seker so 10, 15 minute in. Ek was besig om die bakkie te pak. En toe sien ek hy tel so stadig, stadig, stadig op. Toe gly ek eers lekker af, gly op die grond rond. En ja, toe maak ons vas op hierdie bil. Yes, manne, check net hier. Kyk net hierdie torpedo. What a torpedo. Yes. Manne, 'n trein van die Vaalrivier, regte submarine. Maar ja, wat 'n beauty. Kom ons kry vinnig terug en laat hy weer nog 'n dag kan veg. Ons gaan 'n foto of twee kry, dan swem hy weer verder vir 'n volgende een. Soos ons sê in die LL groep, if it works for us, it will definitely work for you. Wat vat hy? Wat ons weet, kom ons. As hy julle, ek het vir Duncan gesê vanoggend hy moet sy stok uithaal, sy baberstok, en die krap opsit en kyk wat kan die krap maak, want as either 'n groot bek geelvis sal hom optel of 'n mooi baber. So hy het nou weggehardloop. Hy het so half gebyt byt en nou toe hardloop hy, en kom ons hoop maar vir hom en vir sy part dit is 'n mooi groot bek geelvis, want dit sal awesome wees om daai monster, daai koning van die rivier op die video te hê. So kom ons hou vir hom duim vas en ja, die wat hoop jy ook so, nê. Nee. Jo. En ek het net gedink, ou, kom ons haak hy krap, ou. Ek dink daai krap was met 'n doel. Ek dink daai krap was met 'n doel vir ons gegee. So kom ons kyk. Maar as hy nader is, sal ons weer vir julle wys. Dan sal ons julle weer opvolg, want hy is nog in die helfte van die rivier, want ek het vir Duncan gesê hy moet hom daar in daai middel van daai groot stroom gooi. Want dit is waar hulle mos uithang, daai manne. So ja, kom ons kyk. As daar julle, kom ons kyk, die vis is naby. Kom ons kyk wat is dit. Kom ons hoop vir grootbek. Kom ons hoop vir grootbek. Vir 10 punt baber is ek ook happy. Nou lyk dit soos baber. As hy polisieman so vinnig links regs links regs. Maar die baber het ag, die krap het gewerk, die. Is dit 10 plus baber is ek glad nie. Ja. En jy het gesê jy wil graag een hê, die. Toe sê ek vir jou, gooi daai kop daar in daai rivier. Ag, gooi daai krap in die rivier. Ja, is baber. Ek het nou daai wit stert gesien toe hy omdraai, ja. Nee, is baber. Wel, sy nie 'n groot by gele nie, boys, maar dis 'n mooi baber. Ja, nee, baie oom. Ja, is 'n mooi baber die, man. Well done, man. Waar is hy? Lekker die. Ja, mooi snor. Geef my jou stok, die. Laat my daar gryp. Kom so om, dan sit jy hom sommer hier op die gras. Jog, lekker dik snor. Dit is jou grootste Vaalrivier baber sover. Ek het hier so sit. Oh wel. Hy krap opgetel en jy het hom. En jy het gesê jy wil 'n groter baber kry. 10 plus. Ek weet nie. Ja, wel. Toe moet jy reg doen. Hy is deur die dip. Ah, sy. Check hoe mooi aan die kant van die water. Aan die kant van die mondjie. Ja. Dit was mooi. Sy. Sit sommer so op jou hurk, Eddie, soos wat ek doen. Lekker. Lekker smaak. Wat dan? 5 kilos. Ons kan ook weer, die skaal is daar. Sal hom nou weeg met die wat se naam. Lekker, man. Kry gou 'n foto en dan weeg ons hom gou. Daar's hy. Ek hoop nou nie ek vuil nie. Alright. Goeiemôre julle. Eerste karp vir die dag. Twee wit deegies met 'n bietjie lotie. Bietjie, ek dink die triek is die ou lotie, is al 5 jaar oud. Maar ja, is nie 'n bad karpie nie. Maar is eers een vir die oggend. Lekker, man. Dan vat hy. As hy julle, ek wil julle gou daai kombinasie wys wat ek daai tank van 'n maddy gevang het. So dis wat ek gedoen het. Ek het die twee deegies, soos julle daar sien, met die turbo garlic pitte opgesit en dan het ek net op die bol chop chop en chop chop en wa opgesit wat anys is. So kom ons sit gou dit op. Dan wys ek gou vir julle. Ek het hom so opgesit, laat hy so onder agter toe hardloop en net so. Sy en dan het ek hierdie ene so en hom net geblaas, laat hy en daar hardloop die ander stok weer. Daar hardloop die ander stok weer. Het hom nou net teruggesit. Daar gaan hy. Kom ons maak vas. Huh? Dis weer. So klein papierwerkie. Maybe. Nope. Net mis. Maar anyway. Ek het gedog toe hy so drop, drop, drop. Jy sien hierdie deegie met die Maar hier is die presentation, boys. Met die Kan net hier so wat se naam werk, hè? Hierdie deegie met die turbo garlic pit. Ek kry nou baie beter buite as gister. Daar sal julle, ons is besig om op te pak en oom Wimpie kom en hy gooi vir my so een handjie nog daar in en 'n kappie in een mis en ek sê dankie, oom Wimpie, vir daai laaste kans. En ja, toe was dit vir nog een visie. Oom Wimpie, baie dankie. En ja, heeltyd weer op dieselfde kombo met oom Wimpie se deegie en met daai turbo garlic pitte en dan wah wat anys is met bietjie chop chop op. So laas ons is nou net besig om van die ander goed skoon te maak en toe skree Ros my, hy is stak, is stak, is stak. Dus hy is pen reguit. So ja, maar ek wil net vir oom hulle sê baie dankie vir die naweek. Baie dankie dat oom ons genooi het. Thanks, bro. Ons gaan weer so maak. Baie lekker. Dis baie lekker. Ja, ons het nou nie die meeste vis gevang of die grootstes nie, maar weet julle wat, het gaan nie altyd oor die vis vang nie. Dit gaan om die mense wat jy saam is, die pelle, die vriende. Dit wat 'n ou om die vuur share. Dit is wat die memories last forever. Baie dankie. Dis wat ons doen en dis wat ons weer sal doen. So ja, ons kry hierdie ouetjie terug en dan as ons op pad huis toe sal julle 'n update gee op TikTok. So moenie vergeet om op TikTok te gaan kykie, so vir julle laat weet wanneer ons veilig by die huis is. En ja, tot die volgende keer. Ek is Ebony. Sien julle weer by die water. LL Signature Series. Hooks vas. Will definitely work for you. Cheers, boys.